een van die wonderlikste geskenke wat jou en my deel geword het met die uitstorting van die Heilige Gees, is dat die Almagtige God in jou en my as sy tempels woon en dat niks ons kan skei van sy liefde nie. Daarmee saam dat ek en jy kan weet dat niks en niemand ons uit sy hand kan ruk nie. Ons geluk, ons vrede, ons tevredenheid, alles is nie meer afhanklik van dinge buite ons nie. Want ewe skielik kom hy en hy gee en seën ons met die vrug van die Gees. Liefde, vreugde, vrede, lankmoedigheid, selfbeheersing en al die wonderlike dinge wat daarmee saamgaan. Die volk van God sit in ballingskap. En dan kom Jeremia en dan profeteer hy oor hulle. En luister vanoggend mooi na hierdie gedeelte uit Jeremia 29 vers 4 tot 14 wat ek vir jou wil lees. En dan luister jy mooi wat die Heilige Gees ook vandag deur hierdie gedeelte vir jou wil sê. Jeremia 29 vers 4 tot 14. So sê ek, die Here die Almagtige, die God van Israel vir al die ballinge wat ek uit Jerusalem in ballingskap na Babel toe weggevoer het. Bou vir julle huise en bewoon dit. Lê tuine aan en eet die opbrengs daarvan. Trou en bring kinders in die wêreld en laat hulle trou en kinders in die wêreld bring. Julle moet daar in Babel baie word, nie min nie. Bevorder die belange van die stad waarin ek julle in ballingskap weggevoer het. Bid tot my vir daardie stad, want sy belange is ook julle belange. So sê die Here die Almagtige, die God van Israel. Moenie dat die profete en waarsêers daar by julle mislei nie. Moenie agslaan op daardie drome wat julle so graag droom nie. Daardie mense tree sonder opdrag op as profete in my naam. Ek het hulle nie gestuur nie, sê die Here. So sê die Here, oor presies 70 jaar sal ek Babel straf en julle onder my sorg neem. En dan sal ek my belofte nakom om julle hier na Jerusalem toe terug te bring. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here. Voorspoed en nie teenspoed nie. Ek wil vir julle toekoms gee, 'n verwagting. Dan sal julle my aanroep, tot my kom bid, en ek sal julle gebede verhoor. Julle sal vra na my wil, en julle sal dan my wil ken, as julle met julle hele hart daarna vra. Julle sal my ontmoet, sê die Here, en ek sal julle terugbring uit die ballingskap uit. Ek sal julle by mekaar maak tussen al die nasies uit en van al die plekke af waarheen ek julle verstrooi het, sê die Here. En ek sal julle terugbring na die plek toe waarvandaan ek julle in ballingskap weggevoer het. Word nou 'n oomblik net stil en vra vir die Gees wat wil hy ook deur hierdie gedeelte vandag vir jou spesifiek kom sê. As daar dalk net nie iets is wat die Gees baie spesifiek op jou hart druk vanoggend nie, wil ek jou aanraai, luister weer na hierdie dagstukkie en luister weer na die skrifgedeelte, sodat jy kan ervaar wat is daardie een ding wat God deur sy Gees vandag ook vir jou wil sê.